Raakvat Rugby Podcast met MW Welman en Simon Rieke. Dis die Raakvat Rugby Podcast en dis my voorreg om my ou vriend Simon Rieke hier by ons te verwelkom. Hallo Simon. Hallo MW, ja, ou vriend, lekker my ander ou vriend MW, is lekker om met jou rugby te gesels. Ja. En dis altyd lekker om te gesels en ek sien en dit is my een goeie ding. As die mense hierdie opmerking maak, nie net op die kanaal nie, maar as mense hulle nou raakloop, wanneer mense hulle raakloop by die rugby toernooie, en hulle sê, maar julle twee praat soos ou vriende wat hier ernstig 'n bier sit en drink en julle gesels oor rugby. En dit is wat dit uniek maak aan hierdie kanaal en spesifiek hier by Raakvat Rugby. En dis my lekker, dankie daarvoor. Ja, nee, ons het dit van die begin af gesê, onthou jy, ons is twee ouens wat bier drink, ons is nie kenners nie, ons is niks meer as net twee entusiaste nie. Ek is onbeskaamde Global, jy is anoniem, het nog steeds die regte weer ondersteun nie, maar ja. Absoluut. Ja, wel, ek het my rugby klere aan vandag, so is fyn. Oh, jy is 'n Griek kwalik, ek blyk vir my soos turquoise. Jy week is jy 'n Griek kwalik. Ek dink as 'n goeie week om op die Griek was te wees, want hulle het al die hulp nodig wat hulle kan kry, nou, shame man. Absoluut. Ek weet nie wat daar aangaan, ek het hierdie week al oor gesels, ek het die, weet hulle die SA Cup gewen, hulle het nie een keer verloor nie, hulle het elke liewe wedstryd na die toernooi, hulle bonuspunt gekry vir 4-3 wat hulle gedruk het, en in die Karibeker val hulle net nie vir hulle, het mekaar uit. Ek het nou daar gesê, ek kan nie verstaan wat daar aangaan nie, wat dink jy is die probleem? Ek kan nie my vinger op die pols gedruk kry nie, Pieter Berg was en is 'n ongelooflike africhter. En ons moet dit in ag neem dat hulle het vir baie lank op al die silinders gevuur in die tyd toe hulle baie goed gedoen het met die Currie-beker. Was altyd daar there and thereabouts uitgespeel vir die trofee ensovoorts. So ek wonder of dit nie dalk is ook 'n bietjie van 'n verandering van spelers tot die een kant en die konstante druk. Ek dink eerder dat ek praat nou onder korreksie en ek het nie bewyse daarvoor nie, maar dat 'n mens konstant onder daardie druk moet kan funksioneer en ek weet nie of hulle dit kan doen nie. Daarinteen is die Pumas ongelooflik. Ek haal my hoed af vir wat gebeur met Jimmy Stonehouse as hulle by die Pumas. Ja, kyk, twee weke terug het hulle verloor teen die Lions 73-21 as ek reg onthou. En hierdie keer gaan wen hulle die Griek was 66-26. Nou, dit is nie net 'n omdraai. Hulle draai alles om. Hoor jy, moet bietjie met ou Jimmy weer gesels, man. Dit sal lekker wees om te hoor wat hy dink. Want ek en jy is groot ondersteuners van hom. Ons is al bietjie pak slaag gekry oor ons ek 'n groot Jimmy Stonehouse ondersteuners is. Maar so wat? Die ou is uitstekende africhter. Ja. En ek bedoel, wat meer het jy nodig om dit te kan bewys? Jy kyk wat kry hy reg met daai span. Dit is regtig vir my. Ek weet nie wat daar verkeerd geloop het daai dag teen die Lions nie en ek gaan nie te veel kan spekuleer nie, maar whatever ook al verkeerd geloop het, hy het reggekry en omgedraai weer eens met 'n klomp hulle ongeskik wees nie, maar no name brands, jong ouetjies wat nie ondervinding het nie. Die enigste ou wat ek reg gestaak ken is Clinton Swart. Jy weet en kyk wat kry Jimmy alweer reg daarso. Ja, en behalwe dat Jimmy is 'n fantastiese mens ook, hy's 'n regte mens. Jy kan sien, hy kom uit die skoolsysteem, hy tipiese onderwyser, omgee vir mense, omgegee vir kinders langs skool gehou, natuurlik onder andere by Waterkloof Hoërskool. En ek sal 'n plan maak om weer met Jimmy te praat. Ek het ook intussen Tappe Henning se broer raak geloop by die skole rugby by EG Jansen. So ek gaan op 'n stadium met Tappe Henning, die wat nie weet wie Tappe Henning is nie, baie jare ook 'n gevierde Suid-Afrikaanse skeieregter, bestuurder skeieregtersake by die VRK en ek gaan op 'n stadium met Tappe ook lekker gesels en ons sal lekker interessante onderwerpe kan aanraak. Ek wil veral en ek praat nou van skole rugby, ek wil veral daaroor praat. As die mense dit nog nie gesien het nie, daar het 'n groot insident gebeur tussen EG Jansen en Rustenburg Hoërskool waar ek meen dit is die loskop voorspeler, ek praat dalk onder korreksie, op die grond lê en Rustenburg seun letterlik in die gesig slaan. Jy kan nie sien of dit met die face is of met wat nie, maar die seun word geslaan. En ek is besig om op hierdie stadium daarna te kyk. Ek is besig om ook met EG Jansen se direkteur van rugby te praat. Ek wil ook praat met die Valke se skeieregtersvereniging
Want vir ons wat rugby liefhebbers is, vir ons wat werk ook doen vir supersport schools, ek en my collega's, jy wat self ook die stokke vasvat wanneer ons rugby uitsaai vir Radio Rugby, hierdie is 'n onding wat net in die kiem gesmoor moet word daar waar dit is. So plaag gepreek daaroor, maar dis ons sal nie stil bly daaroor nie, maar ons sal dit raak sien en iets daaraan doen. Dit pla my en ek bly jy spreek dit aan. Ek dink dit is 'n goeie ding. Mens kan nie hierdie tipe ding toelaat om so jong ouderdom. Dis skole rugby mense. Dis nie toetswedstryde en selfs in 'n toetswedstryd is hierdie tipe ding nie aanvaarbaar nie. Maar ja. Genoeg daaroor gepraat. Ek net vir die mense sê, die naweek natuurlik se groot derby daar in die Parel. Parel Boys Hy teen Parel Gym. Ons het met Shaun Erasmus gepraat, die afrigter van Parel Boys Hy. So natuurlik ook baie met Pieter Rousseau gepraat. So kyk uit vir daai ene. Ons gaan dit waarskynlik donderdag pos. En ek het sommer 'n bietjie met Reden ook gesels, want Reden is mos 'n Parel Boys Hy old boy. Kyk, hy leef en eet en slaap al ja. Awesome Boys Hy. Net om 'n bietjie vir ons van die atmosfeer te skets in die agtergrond. En ek moet sê, dit gee, dit is wel 'n lekker gevoel. En natuurlik praat ek met Nicolies en Dionne Kok ook daaroor op die Radio Rugby podcast. Dit sal ons alles donderdag doen. Kyk uit vir daai ding. Dit is 'n interessante, dit is 'n groot wedstryd hierdie mense. Ek dink dit is die grootste skolewedstryd in die wêreld, ver my kennis trek. Ja, nee, dit is wat omvang betref, grootste skolewedstryd in die wêreld. En dit is my fantasties dat 'n kollega so Serenen ook so entoesiasties daaroor is. Jy het natuurlik die geleentheid al ook sommer om te praat oor die bulle in die Vrystaat wat Saterdag kragte meet, want hy is net so, as hy 'n boys high man is, is hy net so erg Vrystaat ondersteun. Ja. Ek het vir Andre Pretorius gevra om vir my die bulle wedstryd op te hou. Ek weet hy's eintlik 'n leeu en alles, maar weet, dis goed om te hoor wat 'n ou wat 'n afrigter dink van wat daar aangaan met die bulle en wat aangaan met die BP. En toevallig het hy saam met PW en Omlobo die bulle se nuwe afrigter, hulle level 3 of vlak 3 sertifikate goed as doen. So ek ken nogal vir PW baie goed. Hy is baie beïndruk met hom. En ons het nogal gesels oor die bulle se offloads, né? Dis 'n baie interessante ding gewees. En ons weet daar dit van kom Kennedy Simba en PW homself is baie goeie vaardighede afrigter en dit gaan kyk goeters. En ek moet sê ander het vir ons sê die een ding wat hom opgeval het in wedstryd is hoe goed die bulle se ekskuus vir die Engels nou maar offloads is. Die feit dat die bal omtrent nooit doodgaan nie. Bulle is 20 offloads teen die WP wat maar 5 gedoen het. En tradisioneel is die WP nogal goed met daai tipe ding. So opwindende dinge daar by die bulle, né? Opwindende dinge, ek hou daarvan wat daar gebeur. Jy raak een tegniese aspek van die spel aan. Die scrums is my regtig besig om al hoe beter te raak. Jy kan sien dat die fondasie wat by die scrums gedoen word, die lynstaanwerk, die vaste fasette, as ek nou in een asem daarvan moet praat, werk vir my baie goed. Maar wat vir my ook oorhoofs baie goed werk, is Willem Strauss wat in die week baie hard en duidelik dit bekend gemaak het, dat daar geen oorvleeling gaan wees van spelers tussen die VRK en die Karibeker spelers nie. En dit is vir my 'n gesonde ding, want jy dan, as jy 'n Karibeker speler is, kan jy fokus op die Karibeker en daar's 'n nuwe dimensie en dit is eintlik 'n skoonmaakproses en 'n bouproses wat daar was by die Bulle se Karibeker span die laaste paar jaar en dat hulle regtig kompeterend kan begin word, byvoorbeeld teen die ou aardsvyand, die WP. En as jy hierdie tipe goed in plek het, dan voorsien ek dat daar baie gesonde vooruitsigte kan wees vir die spelers. Die spelers kan identifiseer, die spelers identifiseer met hulle eie spelers, met hulle eie afrigters. Dis nie 'n mengsel van afrigters nie. Dis 'n sekere spelstyl wat gelewer word by die Karibeker. Weliswaar spelstyle wat seker nou maar tipies Blue Bull of WP of wat se franchise jy nou van praat se rugby daar is. Maar die belangrike ding is dat die Karibeker spelers bly die Karibeker spelers by die Bulls. Ek dink dit was 'n baie slim tipiese Willem Strauss skuif gewees daai. Nou vir die ander ouens sit sê ja, kyk, ons gaan nie jou die VRK spelers gebruik nie. Maar as julle nou moet, dan moet julle nou maar, want as julle nou nie goed genoeg is nie, bring hulle nou maar die groot kanonne terug. En ek dink ja. As ek sê dis 'n slim skuif en die ding is nou, as jy nou jou VRK spelers te vroeg in hierdie Karibeker intrek, dan het hulle nie genoeg rus volgens die reëls nie. En dan gaan dit jou ergens in die VRK gaan dit jou byt, wat jy hulle weer moet gaan laat rus. Ek dink is 'n goeie ding en ek moet sê ons het nou baie oor gepraat wat se hulle se doel met hierdie Karibeker, hulle wil die spanne op dieselfde vlak kry. Ek kan nie vir jou sê hoeveel keer ek al hierdie beweging op kamera gedoen het nie. Die A-span en die B dat hulle smoor nader aan mekaar kom. Ek dink dit gaan werk, maar ek sê die WP, ander het vir my nogal gesê, ja, die WP het nou wel verloor, het 'n baie groot voorsprong weggegooi. Maar hy sê dit is eintlik te verwagte gewees en die term wat hy spesifiek gebruik het, die span dink hulle kan wen.
maar hulle glo dit nog nie. En hy sê nie kon sien nie die WP. Hulle is bitter bitter jonk. Hulle het 'n heeltemal ander benadering in Karibiek. Hulle bring jong oudtjes deur daai Jonathan Rose daar nommer 12, Divan Fuller daai, ek dink is flank gewees. Jong oudtjes en dis ouens wat nou skielik in die diep kant ingegooi word en 'n baie baie goeie bullespan wat baie baie goed afgerig word. So vir die bulle, vir die WP dink ek hy het gesê gee die ouens 2 jaar dan gaan hierdie WP span baie indrukwekkend wees wat hy daar gesien het, maar nog nie heeltemal nie. Hulle is nog nie heeltemal daar nie. Maar ja, dis 'n ander doelwit wat die WP bereik. Wat jy gedink van daai wedstryd en die feit dat die bulle daai een kon terugtrek ook net so van die Osopias? Groot guns vir die bulle en wat gepraat is in rustyd het absoluut vir hulle gewerk. Is die ou storie van en ek het 'n broertjie dood daaroor. As 'n joernalis kon ek dit nie verstaan nie, kan dit nog steeds nie verstaan as 'n joernalis. As jy as 'n kaptein of 'n afrigter of 'n speler sê ons het die geloof of ons het die dis soos naas altyd geïrriteerd raak wanneer iemand praat van dis back to the drawing board. Wat waarmee praat jy? Wees spesifiek as jy dit wil sê. As ons die geloof het, waarvan watse geloof het jy en waarin glo jy en wat is daar ander speelplan? Is daar ander strategiese besluite wat jy gaan neem op die veld? Het jy iets uitgewerk teen die teenstanders of van die teenstanders wat jy nou gaan begin interpreteer en anders gaan begin doen? So wat ook al daar gesê is en wat ook al die spelers besluit het nadat hulle in die tweede helfte uitgedraf het, het vir hulle gewerk en dit absolute groot goon soos wat ek sê en dit gewys vir jou die diepte waar daar ontwikkel word in die bulle. En hierdie spannetjie het en ek sê dit met groot respek as ek vir klein woord gebruik, hierdie spannetjie het tyd en 'n plek om groot dinge te doen in Suid-Afrikaanse Karibeker rugby. My baie nice is wat ek baie van hou is die slim deel van die rugby wat Dawie Snyman na die tyd nogal gesê het in die perskonferensie, die bulle was baie slim. Dit beteken hulle ken die reëls, hulle ken die regulasies. Want die WP was onder druk, want hulle het nie, wat André het my vertel, hulle het nie volle bank of genoeg voorspelers oor gehad voor hy, om te kan hou by gewone skrams nie. En eerste geleent vir die bulle kry, hulle strafskoek kry, te vat hulle 'n skram. En toe dwing hulle die WP om dan basies 'n speler af te staan volgens die reëls. En dit is nie Zamkar, dit is 'n goeie kaptein, hè? Dit is ou wat sy storie ken, wat sy reëls ken. En ek moet sê die Zaam, weet vir 'n ex-WP man, ek te wonder hoe te gevoel baie keer om op hy veld te draf. Ek het toevallig hierdie week weer foto's van hom gesien in 'n WP trui. Maar hy's 'n bloubol nou in murg en bene. Ja, hy's verseker 'n bloubol en daar was 'n onderhoude gewees met hom. Ek dink ons kan 'n bietjie moeite maak om ook met Nizam slag te gesels en te hoor oor hoe hy voel onder andere met sy verskywing en hy's nou al 'n bietjie lanktand hier in Bloubeland en lanktand bedoel ek nie iets negatief daarmee nie. Ek bedoel dis eintlik hy kom tot sy volle reg, sy leierskap kom ook tot sy volle reg. En hy is 'n dekselse goeie speler. Hy was 'n goeie speler. Sy oog het my gevang daai tyd by die WP al en hy is 'n dekselse goeie speler. Goeie aankoop gewees om Nizam Kar hier te kry in Pretoria. Dis baie interessant dat van die ouens wat in daai distrik gebore en groot geword het kan aanpas hier by in Bloubol wêreld of by die Lions kom ek sê nou maar noord van die Vaal, maar ander ouens kan nie en daar's legio sulke voorbeelde. Moody is ook vir my een van die voorbeelde wat boots and all gelukkig is om hier in Bloubol land te wees en ek sien uit na nie net na die VRK, maar ek sien uit hoe hy gebruik gaan word ook as 'n Bloubol speler, 'n franchise speler in Springbok klere hoe hy gebruik gaan word. Ek weet nie of jy daai, wel, gister het ons 'n perskonferensie gehad met Frans Steyn. Yes, jy hoor. Dit was nou vir jou eye opener, 'n interessante een gewees. Kyk, daai ou glo daal hom, hy noem 'n graaf of graaf, né? Maak geen fout nie. En toe hulle hom uitgevra oor hierdie klomp gewese Vrystaatse afrigters. Ek gaan nou nie name noem, hy het ook die name genoem, maar ons weet almal van wie ons praat hier. Ja. En hy het hom nou self daar goed uitgewy en gesê, "Kyk, as jy nou wil kom strooi praat, kom praat dit hier in my kantoor, nie op sosiale media nie." En hy het so half vlugtig verwys dat die Cheetahs is besig om te praat oor ander kompetisies en hierdie tipe dinge wat op Facebook en al daai tipe gepubliseer word, toe niemand enige gunste nie. Ek vermoed en ek het nog al 'n paar keer gesê, hoekom gaan speel die Cheetahs nie in Super Rugby nie? Ek bedoel, die Rebels het nou ondergegaan. Daar is 'n span minder. Is daar nie dalk 'n kans dat die Cheetahs dalk in daai toernooi kan gaan speel? Net sal ons nou almal vir almal tot almal se voordeel wees.
En dan moet ons nie hier kom staan dat mense se egos na die pad kom en ek verstaan dat daar probleme wat ons heeltemal van bewus is nie, maar doen dit op die regte voor en op die regte forums op die regte manier. Weet, moenie op Facebook jou mond gaan staan en uitspoel en hoop dinge gaan nou beter gaan of dink jy gaan 'n positiewe reaksie kry nie. Wat dink jy daarvan? Ja, ek dink dit is so en Frans was nog altyd van dat hy 'n provinsiale speler was, Springbok speler, ook 23-jarige ongelooflike talentvolle, maar ook 'n ou kop op 'n jong lyf wat hy destyds was en dis is ook hoekom hy in 'n leierskapfiguur kan wees en die stokke kan vasvat in Vrystaat. Ek het nou net die perskonferensie self regstreeks bygewoon nie, maar ek het vanoggend nou gaan lees daaroor en ek kan jou verseker is graaf is 'n graaf en ek die nonsens praat het hy nie uit 'n ander woord gebruik verseker en ja. Dis hoe hy is en dis en hy sal uitgaan en die mense wat nou sogenaamd stuur, sal hy gaan uithaal en hy sal vir hulle sê, kom, ek wil met jou praat, jy is mos maar so tipe ou, kom ons praat. Want, en dis precies soos wat jy nou sê, hy het gesê, maar hy sal ook het sê terwille van nie net van die pos wat hy bekleed by die Vrystaat nie, maar ook omdat hy 'n stoere ondersteuner is van die Vrystaat se rugby en dit wat ons nou oor bespiegel, waar gaan die Vrystaat in inkom, dis my eintlik so erg dat die Vrystaat en kom ons gebruik die Pumas ook, dat daar nie regtig strukture is waar hulle beter kan begin ontwikkel nie. Dit word vir my elke keer net weer en weer, soos Jimmy altyd sê, dit word 'n vervoerband of 'n voerband, nie 'n vervoerband, 'n voerband, waar die spelers aangeskuif word na ander strategiese beter franchises. En dis onregverdig teenoor byvoorbeeld die Vrystaat, die Pumas, Boland tot 'n mindere mate, maar en natuurlik die poublouis wie se klere ek nou vandag hier dra en ja maar ek sal meer wil sien dat SA Rugby meer doen daaroor. En soos wat SA Rugby meer moet doen oor die onder 20s as ons daar aan kan raak. Nie weer daai eier in die gesig hê wat ons gehad het met wat gebeur het by die onder 20s nie. Maar ek wyk nou af. Ons is oor die onder 20s, ons weet nou Dave Wessels wat nou Rassie se basis oorgeneem het. Hy het 'n paar groot planne. Ons gaan nou daaroor praat. Ek net vinnig wil jy sê oor een ding wat hy opgedoen het met Frans Steyn nou. Vir die eerste keer in 'n baie lang tyd is hulle squad groot genoeg dat hulle twee spanne het wat teen mekaar kan oefen. Ja. En dit is so 'n basiese ding wat ek dink die groter unies as 'n vanselfsprekende ding aanvaar. Wat die Vrystaat nou vir die eerste keer kan hê. En hy het ook gesê, kyk, hulle het foute gemaak in die Griffins, hulle het 'n groot skrik gevang daar. 12 veranderings aangebring in die beginspan. Hulle moes dalk nie heeltemal dit gedoen het nie, maar hy sê hulle is almal jonk. Kyk, die jonk is Frans. Ek dink hy is wat 36. Isa van Huisthuizen is nog jonk. Almal is jonk en hulle wil weer terugkeer na ou tradisionele hardklip Vrystaat rugby toe. En dit gaan tyd vat, soos hy nou gesê het. En mense moet net bietjie geduldig wees. Dinge gaan in plek val. En ek wil die arme ouens het nie regtig 'n kans. Nou speel hulle Karibeker, doen goed en alles en dan sit en wag hulle vir 'n Championship of 'n Challenge Cup, ja, maar uitdag beker om die Desember rond te begin speel. Hulle moet 'n ander toernooi kry en ek het net so vermoede as ek so tussen die lyne lees, daar's iets aan die kom hier, so ek seker daarvan. En dan vir my maak dit logiese sin om te sê Super Rugby. Ja, wat 'n heuglike dag sal dit nie wees as die Cheetahs daar kan gaan speel nie. Vir daai redes wat ons net nou oor aangevoer het. En vir die ontwikkeling ook en dat Suid-Afrika ook daai kontak het weer met die suidelike halfrond, want ons verloor 'n bietjie daai kontak. Die rugby kampioenskap om die draai die 10 Augustus is die wedstryde op ons en dis môre is dit die 1 Augustus, so dan begin die dae aftel, sal nou lekker gesels daaroor ook. Maar ons verloor kontinuïteit met die veral met Nieu-Seeland. Ons sien op 'n afstand wat besig is om te gebeur met Nieu-Seeland en dis nie goed genoeg nie. Dit sal goed genoeg wees dat ons op die grond spanne hê wat weekliks in en uit teen Nieu-Seelandse byvoorbeeld Nieu-Seelandse spanne speel en dat ons daarvan terugvoer af kan kry. Nou die ander wedstryd naweek wat ons almal natuurlik verbaas het was die Lions wat staan en verloor teen die Sharks op Ellis Park. En die Sharks het 7 debutante gehad in daai beginspan. Enigste ou daar is Lionel Cronje en ek dink hy is ouer as al die ander ouetjies saam. Ja. Kyk, hy maak dit so, hy's nog steeds 'n uitstekende rugby speler en sy rugby brein, skop brein het vir die Sharks daai wedstryd gewen. Dink jy die Sharks het die dinge omgedraai of dink jy dit was maar net 'n vloekskoot geweest?
Ja, een swaltie maak nie die somer nie. Hulle is die saak skuld ons. Hulle skuld ons ook van die VRK, die URC se tyd af. Daai nes wat daar ontwikkel het, is nie goed genoeg nie. Ek is verseker nog nie oortuig dat die saak se dinge omgedraai het nie. Dink dit was 'n vloekskoot gewees. Ek dink die Lions het ook noodwendig 'n bietjie 'n les geleer hier. Ek sien Frans Steyn het ook gepraat van die Lions. In sy gesprek het in sy perskonferensie ook melding gemaak om die analogie te trek tussen waar die Lions was en waar die Lions nou is en waar hy die Vrystaat sien waar die Vrystaat kan wees. Kom ons ter wille van die ontwikkeling van rugby, hoop dat die Sharks dinge begin omdraai en dat die Sharks begin glo dat hulle kan wen. Want hulle deksels, daai chequeboek moet seker nie meer teen blaadjies hê nie. Ek weet nie, dis vir my soos in die ou dae wat mense gepraat het oor affies koop of Garsfontein koop of Boys High koop of wie ook al koop en dit word elke keer in die gesig gegooi. Ja, daar word nog steeds daaroor gepraat, maar dis jy moet nou een of ander tyd partytjie. Okay, Simon, sê ons 'n bietjie oor 20 praat. Ons weet nou, dis 'n groot vraag daar. Ons het die beste skole rugby stelsel in die wêreld. Almal sê dit, ons het net gepraat oor die grootste skole rugby wedstryd in die wêreld. Maar my maat, as ons by 20 kom, val ons heeltemal uit die bus uit. Elke jaar na jaar en verloor ons. Hierdie jaar het ons op swakker as tevore gevaar. Hier in Suid-Afrika op Tuisbodem. Dit lyk daarom of Dave Wessels 'n plan het daarmee. Vertel ons 'n bietjie wat jy gehoor het daar. Ja, kom ons praat net so 'n bietjie oor Dave Wessels. Mense net weer bietjie opvang wie en wat is Dave Wessels in rugbykringe. Sy 41, ek dink is 1 of 42 jaar oud. Gebore Kaapenaar. Hy was in St. Stiffs in die Kaap gewees, in St. Stiffians in die Kaap. En hy is 'n ou uitjie, so hy ken die Kaapse stelsels en hy ken die Kaapse rugby. En vandaar natuurlik was hy konsultant gewees by die Stormers. Ek dink is hy by 2008-2009 rond. Toe sy uitjie Tigers, uitjies se Tigers span toe. En toe sy Brumbies toe. En dis baie interessant wat daar gebeur het. Brumbies en Western Falls toe 2012 tot 2016 en toe sy na Perth toe en toe sy weer terug Western Falls toe tot 2017, 2021 Melbourne Rebels toe en toe sy weer gered van wat daar gebeur. Hy's gered. Ja, en okay. Hy is nou hier. 'n man met vele vele ervaring en kennis in rugby en alle vlakke van rugby en veral met junior rugby. Hy verstaan junior rugby. Dit is my goed goed om te sien dat hy ook aangewend gaan word dan by die onder 20s. Want die onder 20s het deur die mat geval soos ongelooflik. Ja. So wat gaan hulle nou doen? Ek het gehoor daar iemand gaan dalk bietjie uithelp daar. Wat nog? Daar niemand bo daar te wees, daar niemand sal daar wees. Dwayne Vermeulen sal ook daar wees. Ons het gepraat al op 'n stadium ook oor Dwayne se rol by SA Rugby. Is Dwayne 'n permanente afrigter of is hy hierdie mobiele afrigter? En as 'n mobiele afrigter nou gebruik gaan word, dan sal hy daar dan ook sy kant bring. Maar ek dink SA Rugby skuld ons, want dit was eintlik by so 'n soort van 'n stiefkind wat gebeur het met Jy het, soos wat jy tereg gesê het, MB, jy het onder 18s en jy het hierdie uitstekende skole rugby, jy het hierdie verskillende toernooie, jy het Kruivenweek, jy het Hansieweek en jy het al die ander weke waar die talente raak gesien word en dan is dit of klub rugby of iets anderster wat daarna volg as hierdie seuns nou die skole banke of die skoolbank verlaat, maar niemand is regtig baie seker gewees van hoe is die stelsels, hoe is die SA rugby stelsels by die prestige stelsel wat skool seuns nou soort van motiveer om aan te gaan wat hulle is, want hulle word reeds opgetel hier onder 15, onder 16 kant en dan begin hulle verloor, lyk dit my hier by onder 19, onder 20s en jy sien die resultaat van onder 20s. Hoekom dink jy is die Franse so goed in hulle onder 20s? Want hulle fokus baie goed in hulle stelsel in Frankryk op hierdie junior rugby.
uit hulle skole rugby, uit die voederstelsel, uit die klub rugby wat waar die seuns daarvan speel en dan in onder 20s outomaties dan begin inkom en dis hoekom hulle ook die van daai junior rugby spelers in hulle senior span tot groot groot ontsteltenis van ons en die res van die wêreld kan gebruik, maar baie effektief kan gebruik. So die stelsel werk baie goed daar. Right, nou dat jy praat van Dwayne Vermeulen, nou, die bokke sikkel maar so 'n bietjie om 'n plaasvanger vir hom te kry, nou. Ons het geëksperimenteer daar met Kogga, nie heeltemal seker of hy die antwoord was nie. Evan Roos en Wallis en teen Portugal, hy het agtergebly. Nou het Rassie gister gesê, nee, Evan is nie definitief uit die berekeninge uit nie, maar hulle wil vir Elrie gekans mag gee. Nou nommer 1, wat dink jy? Dink jy regtig Elrie is nog Evan is nog in die oorweging of dink jy dis maar net 'n storieetjie om en dat ons daar ander kandidate gaan kyk? Ek weet nie, is moeilik om Rassie te lees. Ek weet ek en jy het voordat ons op die lig gegaan het, het ons so 'n bietjie bespiegel daaroor. Jy persoonlik dink dat Rassie dalk gesê maar Evan is dalk uit. Ek sal weer wil gaan seker maak oor waar pas Evan in en wat as Evan nie inpas nie, hoekom pas Evan nie in nie? Is dit net sy spelstyl, is dit sy persoonlikheid, is dit die feit dat hy nie kan gel met die groep nie, is dit die assosiasie by die Springbokke? Jy kan die beste speler in die wêreld wees en as jy nie ingeskakel is as mens nie en die Springbok brand kan ondersteun nie, dan is jy nie welkom in die Springbok span nie. Dit sal Rassie vir jou duidelik sê, want by Chasing the Sun het hy daai voorbeeld van mense nou gaan kyk, het hy voorbeeld gebruik en die kamera het so gezoom op Kolisie se gesig, toe Rassie gesê het, hy het een van die uitvreed sessies gehad, sê niemand is groter as die Springbokke nie. Suid-Afrika is, Neersea Kolisie is groter as Suid-Afrika nie. Suid-Afrika is Suid-Afrika. So, dit kan wees dat Evan se persoonlikheid nie inpas nie, maar ek het nou die dag 'n aantekening daaroor gemaak. Ek wil 'n bietjie meer daaroor gaan lees. En daar's min genoeg gesê daaroor. Dis dalk tyd dat mense Rassie tromp op vra, maar Rassie gaan nie altyd vir jou 'n tromp op antwoord gee. Ja, ek het interessant daaroor, ja, maar hy het nie geantwoord nie, soos jy sê. Ja, hy het nie geantwoord. Dis presies. Hy Rassie het 'n manier om dit weg te stuur en as hy dit wegstuur, dan jy weet daar's 'n rookie wat brok. So. Feit is net die bokke het dit moet 'n nou nonsens toer vir hulle wees. Ek praat hier uit die mond van kollega Brendan Nel. Hy het op Supersport vandag 'n artikel geskryf wat sê dit moet 'n nou nonsens toer wees en as jy spelers het wat nie kan gel nie of as nie spelers wat die Springbok groep behoorlik ondersteun nie of daar's spelpatrone probleme of wat ook al die probleme is, dan gaan jy probleme begin kry. Want een vrot appel in die mandjie maak die res van die appels pit. Ek het laasweek met 'n kollega van ons gepraat daar. Hy's 'n groot Evan Roos aanhanger en hy het vir my gesê, jy weet, hulle het gepraat van hy het 17 carries gehad en net 45 meter gemaak, maar mens moet kyk waar dit gebeur het. Hy's aangesê en baie naby aan die pak te speel. So daar was nie plek vir hom om meters te kan maak nie, wat sekerlik sin maak. Harry het vir ons gesê daar's net een sheriff in die dorp in die Springbokke en dis Rassie Erasmus. En ek dink dis waar die moeilikheid lê. Meer is die spelpyl, meer die inpas, as jy hoor wat ek sê. Rassie het al baie keer gesê, ek is eerder die regte speler as die beste speler. Want jy moet inpas en nie disruptive wees nie. Wat is Afrikaans vir disruptive? Jy weet, jy weet wat ek bedoel. So jy moet nie gaan staan en die appelkar omgooi en mense ongelukkig maak en daai tipe dinge nie. En ek het net so vermoed en ek het absoluut geen bewyse daarvoor nie, maar ek dink waarskynlik is dit waarop neerkom. Elrie Lou, ek het nou die dag 'n hele ontleding gesien van hom en Evan Roos se spel. Ek dink Annelies Gast het dit daar op Twitter gehad dat hy mooi spinnekop grafieke gesê het wat elkeen se tipe spelpatrone. Hulle is baie baie naby mekaar. Maar ek dink Rassie wil maar sien, ons het gesien met Kogga wat dalk bietjie te klein is. Andre Pretorius en Klatty my saam, hy reken Kogga is nog steeds die antwoord op 8ste man. Maar ek is skieurig om te sien wat Elrie Lou gaan wegkry hierso en hulle het gevra vir hom, is daar kans dat Pieter Steef die tweede dalk op 8ste man kan wees? Ek het Andre Pretorius daaroor ook gevra in Japan, het Pieter Steef toe 'n paar keer 8ste man gespeel? Maar Rassie het gesê nee, definitief nie. So ek sou nogal daar van hou om te sien wat op 8ste man gaan gebeur daar in Australië. Interessant. Elrie Lou het die kans van sy lewe om het om homself te bewys en ek weet die media hype is eintlik al klaar daar's nie 'n vervanging vir
'n klomp agste manne wat die Springbokke altyd gehaat het nie, en gebruik die ou agste manne voorbeeld, en dit is daar waar die engine kamer by mekaar kom en die agterlyn gevoed word. Ja, tradisioneel is nie 'n Dwayne Vermeulen nie, ons soek nog na Dwayne. Weer eens, MV, ek en jy het al 'n paar keer op hierdie kanaal het ons daaroor gepraat. Ons moet verwag dat daar radikale verandering gaan kom tot 'n groot mate in sekere aspekte van die Springbok rugby. Maar daar gaan sekere goed wees wat konservatief gaan bly, want die Springbokke speel 'n radikale ander tipe spel. Hulle gaan die konservatiewe manier van Springbokspel waar ons gewoond is aan in die Wêreldbeker, gaan hulle met tye opdiep en hulle gaan dit gebruik, maar hulle gaan hierdie wyd speel, die bal dra, die skakel tussen voor- en agterspelers, die agterspelers wat voorspelers se werk begin doen. Daar's afrigters wat daarvan gepraat het. Rassie het ook daarvan gepraat. Per geleentheid gesê daar's 'n mengelmoes van afbreekpunt werk en kontak en op die voorvoet voordeel besit te kry wat nie tradisioneel meer een stel spelers se werk gaan wees nie. Nou, Elrig Lou, ek wil net daarmee afsluit. Elrig Lou is 'n hoogs intelligente rugby speler. Ek dink hy het ongelooflike kennis en talent. Ek dink hy's perfek gebrei ook al tot hier waar hy nou is by die Bulls. En Rassie sien in hom 'n groot potensiaal. So gee hom geleentheid teen Australië, maar terwyl ek nou praat oor Australië, die Bokke sal hulle sokke moet optrek, want ek kan nou hier kyk, ons het daar net 5 keer sedert 96 gewen, 4 van die laaste 5 wedstryde in Australië verloor. Dis nie goed vir die Springbokke nie. Dis nie 'n goeie teken nie. So ja, Joe Schmidt se Wallabies is bietjie, soos hulle sê in Engels, under the pump, en kollega Brendan praat ook so daarvan. Maar daar moet geen illusie wees nie dat die Australiërs vir ons gaan kom en dat dit wat Rassie mee eksperimenteer, dat hy hierdie eksperimente al die kanaal al hoe kleiner maak, die bottleneck al hoe kleiner begin maak, om te sê hier is die tipe spelers wat ek mee kan speel, wat ek die rugby kampioenskap potensiaal in 2024 mee kan wen. Ja, ek dink dit is 'n belangrike ding. Al vier die spanne in die rugby kampioenskap het eintlik nuwe afrigters. Behalwe Rassie, ek bedoel Suid-Afrika het nie meer vir Jaak nie, ons het nie meer vir Felix Jones nie. Australië vir Joe Schmid daar, ons het vir Scott Robertson by Nieu-Seeland en ons het vir Felipe Contepone by Argentinië. So dit is eintlik 'n heeltemal nuwe ballgame as jy so daarna kyk. Ja. En Joe Schmid is nie onder 'n kalkoen uitgebroei nie, né? Ek het nou die dag het daar gepraat, hulle het nou 3 of 4 in 'n ry gewen, hulle het vir Wallis plat getrap. Hulle lyk nie sleg nie. Daar's 'n paar probleme hier en daar, sekere posisies loskakel is nog nie heeltemal uitgesorteer nie. Maar jy kan nie vir Joe Schmid onderskat nie. Rassie het gesê, ek ken vir Joe Schmid, toe hy by Munster afgerig het, was Joe Schmid nog Iranse afrigter, so hy moes aan hom so van rapporteer. So ek dink hulle ken wat daar gaan gebeur. Ek verwag, jong, want hy laas keer met Nick White se vreeslike Oscar vertoning toe vaf in sy snor geraak het. Jy weet, daar gaan 'n paar streke uitgehaal word daar. Australië in hulle agterplaas, en veral Australië wat nou besig is om terug te kom, soos hierdie ouens nou maak. Wie begin bou, begin herstel van die Eddie Jones debakel. Nou, ek dink hierdie is 'n baie tawer paar wedstryde wat voor ons lê, as ons dink, as wat ons eintlik besef. Ja, ek hou net weer vir Rassie aan, en Rassie is soos gewoonlik blind eerlik, as daar so 'n woord is. Hy sê, en ek gaan dit in Engels aanhaal, want dit is sy Engelse transkripsie van we are aware, sê die Rasmus, of the team leaving for Australia, en natuurlik is die span vandag op pad. Every year there's an excuse, whether it's maybe the first time playing at a venue like Melbourne or whatever. We are a team that shouldn't have excuses. What is a bit different is that in the past we would be in Super Rugby and play week in, week out against them. En dit raak nou weer aan wat ons gepraat het oor die skaarsheid van Suid-Afrikaanse span, né? En dat ons dit begin mis. Ek gaan weer aan. It almost feels like the rugby championship and end of year tour has swapped around now. It's becoming a bit more difficult because some of the players are new to us. Daar's 'n belangrike ding. Weer eens, ons weet nie wat in ou jakkals Joe Schmidt, nuwe spelers, die wêreld het begin kennis neem van die wêreldkampioen wat begin anders te speel. En dan sê Rassie weer, Joe Schmidt certainly isn't new to us. We know they will be well organized. So, tafel is gedek, daar's hy.
Ja, ek kan nie meer wag nie, hoor. Ek moet sê ek sien baie uit daarna. As jy Ja, tyd om verby die ja. ure te beweeg. Kyk, die ure dan maar vir jou geweek klaag op ons kanaal hoor. Hulle was verskriklik ontstel oor ons hulle nie genoeg Vreselijk. krediet gee nie en hulle verdien om weer op die skouer Ja. geklop te word en alles. Ja, ek Ja. weet ons het baie daaroor gepraat, maar jy moet nou besef hulle het in die laaste oomblikke met 'n skepskop gewen, né? Kom ons noem dit maar wat dit was. Ons kon daai wedstryd Ja. gewen het. Ons het natuurlik nie op ons beste gespeel nie, maar ja. Ek sal graag wil sien. Ek kan nie wag nie. Volgende week gaan ons gesels. Dinsdag word die span aangekondig, tipiese rassie styl, sommer vroeg vroeg. En dan kan ek hier lekker volgende week Woensdag daaroor gesels. So, ons het nie veel meer om daaroor te sê nie. Ek wil vinnig met jou praat oor die sewes. Die Ja. bokke wat met die naalskraaps gekwalifiseer het, die heel laaste moontlike kans wat hulle gehad het daar met Monaco het hulle dit reg gekry om te kwalifiseer vir die Olimpiese Spele. En amper kon ons 'n goue medalje wen en toe natuurlik toe kom ons groot vriend Antoine Dupont en hulle kelderdroom, maar ek dink 'n brons medalje vir daai blitsbokke as jy vat waar ons begin van die jaar was, dis nie te sleg nie, né? Ja, as jy kyk wat sê Philip Snyman, ek praat nou maar uit sy mond ook en hy's onomwonde dood eerlik, reguit straight shooter soos Rassie. Hy sê die Blitsbokke het ingekom totaal as underdogs en undercooked. En hulle het hulle in hulle self geglo. En in hulle self begin speel. En weer eens is dit die ding van daai kohesie in 'n span. Jy kan briljante sterre hê. Maar as daai span nie speel soos wat die span, soos 'n nasionale span of 'n franchise span of wat ook al jy van praat nie. Kom ons gebruik nou weer die Blitsbokke as sewe nasionale span. As hulle nie speel as span en daai speel vir mekaar, die ou storie van speel vir mekaar, in mekaar se oë te kyk, die verantwoordelikheid te dra, dis jy gaan nie van die veld af as jy gebreekte ribbietjie het nie. Jy speel met daai gebreekte ribbietjie totdat jy die einde van die wedstryd bereik het. Daai tipe ding, daai tipe, die Engels het baie mooi woord daarvoor, daai tenacity en daai terugkom van die tenacity. En terwyl ek dit sê, moet ek sê ook en ek kyk ook na die reaksie van die res van die Olimpiese spele oor Nieu-Seeland se sewes. Mense het regop gesit oor Nieu-Seeland se sewes, se man sewes. En weer eens daai speel vir die silwervaring, speel vir goed, speel vir die trots van die rugby. En daar's geen rede hoekom die sewe Springbokke nie weer daar kan wees nie. Maar baie geluk en terwyl ons daarvan praat, baie geluk met hulle bronsmedalje. Allan Heatherley wat bronsmedalje in die bergfiets kompetisie gekry het en dan natuurlik ons liefling Tatiana was skoenmaker en sy is nou Smith. Maar terwyl van die sewes, ek glo dat hulle van hier af en dit sal hulle ook verder motiveer, die feit dat hulle 'n bronsmedalje opgetel het en dat hulle onder die telling is daar in wêreld rugby weer en dat die toernooie al hoe beter sal raak vir die sewes. Praat gou 'n bietjie oor Antoine Dupont. Dis nou 'n se debat in die gang oor is hy nou die beste van alle tye en nogal ou se squeedge rugby, né, wat almal nogal redelik respek voor het. Hy het nou daai stelling gestaan en maak dis nou die beste rugby speler van alle tye. En ek en Harry het daaroor gepraat en 'n hele klomp mense daaroor gepraat en altyd die alle verskillende opinies. Ons is beskuldig gevind dat ons Suid-Afrikaanse vooroordeel het. Ons het 'n suidelike halfrond vooroordeel en allerlei ander vooroordeele. My gevoel is net hy is 'n uitstekende speler. Ek dink definitief hy is een van die bestes van alle tye verseker, maar of hy die beste is, nommer 1 is te vroeg om te sê. Jy kyk na die tyd na ou se loopbaan en kyk wat het hy bereik of nie bereik nie. En ek dink ook daar byvoorbeeld ons het baie sterk sake oor gemaak byvoorbeeld dat Jamison Gibson Park dalk op die oomblik 'n bietjie beter skramskakel is in terme van wat 'n skramskakel moet doen. Dupont is 'n baie goeie losspeler byvoorbeeld. Hy's amper so van 'n hybride flank skramskakel. Hy doen baie om weet turnovers in die los en daai tipe goeders. Maar ek weet jy, ek dink dit is te gou en ek dink nie ons is bevooroordeeld nie. Ons dink sê maar Gibson Park is 'n goeie skramskakel en hy speel vir Ierland. So kan ons nie regtig beskuldig van Suid-Afrikaanse of suidelike halfrond vooroordeel nie. Wat is jou opinie van De Pont as die beste van alle tye? Ja. Ja, ek is heeltemal eens met wat jy sê daar in dis my heeltemal die kar voor die perde inspan. Hy het een of twee seisoene, dalk drie seisoene se goeie rugby agter die rug.
waar hy op die voorgrond begin tree het. As dit nie vir die wêreldbeker was nie, wat sou DuPont wie was DuPont? Sou jy van DuPont geweet het? Jy sou geweet hy is ingesluit in die span, die Franse span. Maar wat dan verder? Het hy regtig tot sy reg gekom omdat die wêreldbeker daar was, omdat dit tuisvoordeel was, omdat die ondersteuner, die Partizan se skare daar was. Dat hy op die regte tyd gevier het, dat hy in die regte omstandighede gespeel het. Ek dink daar's baie faktore, maar om hom die GOAT, soos hulle in Engels van praat, te maak, the greatest of all times te maak, nee. Nie naasten by nie, daar's heeltemal te veel rugby wat nog gespeel moet word. Hy is nog 'n pipsqueak, hy moet nog baie rugby speel, hy moet nog sien dat hy kontinuïteit het. Hy het 100 meter gehardloop, hierdie is 'n marathon. Hy het nog marathon om te hardloop en te gaan rugby speel, as by wyse van illustrasie. So, goeie speler, ja, talentvol, ja, die meriete oor Gibson Park, dink ek, is amazing, opgewonde speler. Maar daar is, as hy ook begin uitderm en begin uitkyk na verskillende skramskakels, kom ons gee die rugby kampioenskap 'n slag, 'n kans, en laat die rugby kampioenskap ontwikkel, en dan kan ons 'n slag 'n bietjie oor 4 lande ten minste saam praat. Kom ons gee die nuwe 6 nasies toernooi weer 'n slag gekans, en dan praat ons wanneer die 6 nasies ook besig is om volstoom te raak, en dan kyk ons en dan doen ons die vergelyking. Is DuPont nog regtig waar hierdie mannetjie met die ja, die gemeste kalfie? Ek dink net vir beter afsluiting, daar wil ek net sê, dit maak nie my saak dat hy nog nie 'n wêreldbeker gewen het of so, dit maak nie saak nie. Ek bedoel, soos hulle sê, daar's ouens as John Lomu, weet, en daai ouens, okay, hy het wel die wêreld, nee, hy het nie ooit die wêreldbeker gewen nie. Maar hy is nog steeds, almal weet, hy is een van die bestes, jy weet. Ja. Of 'n paar van die ouens wat vir Tonga of Samoa speel, wat nooit in 'n span gaan speel wat die wêreldbeker kan wen. Dit maak nie regtig saak nie. Maar ouens as DuPont het net 24 minute se suidelike halfrond rugby gespeel in sy hele loopbaan. Hy het nog nooit regtig in Suid-Afrika of Nieu-Seeland of Australië gespeel nie. Jy weet, daai tipe dinge, dis waar jy regtig getoets word. En ja, tot dit nie gebeur nie, sal ek nooit glo hy is die beste nie. Ek nou bevooroordeel dit is of nie, maak nie saak nie. In elk geval. Okay, Simon. Ja, nee, ek stem met ek wil net afsluit daarbey. Ek wil net 'n sin daarbey bysê. Kry die Franse dat hulle toer na die suidelike halfrond en dat ons dan sien hoe lekker hulle speel daar. Bring 'n toer suidelike halfrond. Ja, wat hulle nou doen, hulle stuur die tweede beste span, byvoorbeeld Argentinië toe, lyk my hulle gaan klaar nie volgende jaar, ek dink hulle volgende in Seeland toe gaan, hulle gaan weer eens nie die beste spelers stuur nie. So wat beteken dit nou eintlik? Jy weet, nee wat, ek jammer, ek kan nie daarmee saamleef nie. Maar in elk geval, ek en jy het nou letterlik oor alles onder die son gepraat wat rugby betref, dit was lekker man, ek waardeer dit, thanks. Ja, dankie, was baie lekker soos gewoonlik. Lang tyd dat ons nie gesels het nie, maar die voel my weer die weke al hoe langer word, maar ons is lekker begin van die groot rugby nou met die rugby kampioenskap wat voorlê, skole rugby wat klaar maak so binne die volgende maand of wat. En Karibeker wat ook begin piek. So daar's allerhande lekker rugby om na toe uit te sien. Altyd 'n voorreg om met jou te gesels en weer groete en dankie vir ons ondersteuners ook. Dankie vir jou tyd ook. Tot 'n volgende keer. Die Raakvat Rugby Podcast met MV Welman en Simon Rieken.